ons hoor, vloei nie altyd uit wie ons was nie. Wie ons hoor, kan ook bepaal word deur wie ons eendag wil wees. Hoe ons dink, wat ons droom. Wie ons hoor, maak ook byna altyd staat op die empatie van ander. Die mense om ons, die mentor. Hulle wat ons inspireer om na uitnemendheid te streef. En wat, wanneer ons dalk twyfel, daar is om te ondersteun. Want, uiteindelik is wie ons word, die som totaal van die kanse wat ons waag. Met die hoop dat ons sterker sal wees as wat ons dink, sodat ons 'n verskil kan maak. Ontdek 'n plek waar wie jy word, selfs jou verwagtinge oortref. Ons staan saam. Ons beweeg saam vorentoe. Hier kan sien die graad magister in die natuurwetenskappe, the degree master of science. Cornelius Johannes Borslap, cum laude. Christian Hugh.